Goeienaand, kind van God, en baie welkom by ons 22ste episode van die 1 Minuut met Jesus podcast. Weereens soos altyd is dit vir ons 'n absolute voorreg en sommer net lekker om vanaand saam met jou te kan kuier. Hierdie week het ons iets baie interessant. Ons gesels met pastoor Lats al die pad uit China uit. Kan jy glo? Lats, baie welkom by ons vanaand en ons sien uit om te hoor wat jy met ons gaan deel uit daardie verre land uit. Hi, goeiedag. Lats hierso. Ek staan bietjie hierso in China en julle sal sien dis bewolk hier en wat my so verbaas van die bewolktheid is dat die Here reg oor die wêreld sal hy dit laat reën. Dit maak nie saak waar jy is nie. En dis een van die mooiste plekke in die wêreld. As jy kyk na hulle plante groei en jy kyk na hulle geboue en alles is so mooi, maar tog weet ek dat ek iets hier mis, iets voel ek wat so leeg is hierso is die feit dat vandat ek hier begin het tot nou toe, het ek nog nie een keer 'n kruis van koning Jesus gesien nie. Ek het nog nie een keer 'n Bybelboek gesien of 'n Bybelwinkel waar hulle praat van koning Jesus nie. Hulle is meer gefokus op die animation, soos wat julle daar agter sien, die animasie. En daar agter die animasie, dit is nogal verblydend dat 'n mens kan sien hoe hulle in 'n wêreld lewe waar koning Jesus nie bestaan nie. Ek wil vir julle sê, in Suid-Afrika is dit so wonderlik om koning Jesus te dien. Hy sal jou die begeertes van jou hart gee, Filippense 4:13. Ons God voorsien in al ons behoeftes volgens die rykdom wat daar is in Christus Jesus. Ons kan hom enigiets vra in Johannes 14:14, hy sal dit vir ons gee. Psalm 50:15 sê hy, roep my aan in benoudheid en ek sal jou uithelp. En ek weet die Here het my in my lewe nog nooit teleurgestel nie en hy sal jou ook nie teleurstel nie. Jy sal dalk deur 'n seisoen of twee gaan, maar as jy jou hart in koning Jesus hou, sal hy altyd vir jou verblydend wees en hy sal altyd vir jou gee wat jy wil hê. Dis nogal amazing. Hier staan my vroutjie agter my en daar lag sy nog, en hoeveel mense in China rondloop, maar die mis hier is regtig die mis van ons koning Jesus, die mis van ons Christus wat vir ons gesterf het. Ek weet hier is baie Christene en hy is lief vir elke siel wat hier agter ons aankom. Elke siel wil hy graag by hom hê. Hy sal vir hom beklei en vir haar beklei, vir elke siel wat hier loop, sal hy beklei. Maar dit bly ons keuse. Hy's 'n gentleman. Die Heilige Gees is 'n gentleman. Hy sal klop en as jy oopmaak, sal hy inkom. Hy sal nie inbreek nie. Hy sê in Johannes 10 vers 10, ek het gekom om vir julle 'n lewe te gee en 'n lewe in oorvloed. Ek het gekom om vir julle te sterf sodat julle 'n lewe in oorvloed kan hê. Maar Satan se CV staan ook in Johannes 10 vers 10b, dat die vyand het gekom om te kom steel, slag en verwoes. Maar ek het gekom, sê die Here, om vir julle 'n lewe te gee en dit in oorvloed. En dit is so amazing dat ons daai vervuldheid van Jesus Christus in ons hart kan vashou en kan weet ons bly in 'n wonderbaarlike land. En ek het in die begin gepraat van die reën. Die Here sal dit op almal laat reën. Dit reën hier. Jy kan kyk hoe nat is die grond hier, so dit reën. Hy sal dit op almal laat reën en hy sal dit op almal laat groen skyn. En hy's lief vir julle en hy's lief vir my en hy's lief vir al hierdie mense rondom ons. Maar ons moet die keuse maak om hom te dien. Ons moet die keuse maak om hom die koning van ons hart te maak. En nie in animasie vas te kyk nie. En ons bid hier elke dag vir elke siel. Ons bid ook vir hierdie mense. En ek weet hier's ook 'n klomp gelowiges. En ek steek nie my Christendom weg in China nie. Waar ons eet, bid ons. En as ons in die restaurante sit, bid ons. As die mense vir ons kyk, dat hulle weet dat ons nie ons Christendom gaan wegsteek nie. Ons gaan hom vashou. aan ons almagtige God. En ons sê vir hom dankie vir dit wat hy vir ons gedoen het. Groete en blessings en seën in Jesus liefde. Amen. Das sy, kind van God, en dit was ons 22ste episode van die 1 Minuut met Jesus podcast. Kind van God, ek wil jou ook vanaand herinner en ook in kennis stel as jy nie geweet het nie. 1 Minuut met Jesus stuur weekliks 'n verskeidenheid boodskappe uit op WhatsApp groepe. Daar's 'n groep vir 'n bemoedigende oggendboodskap, daar's aandbybelstudie. Pastoor Marius beantwoord elke Woensdag verskeidenheid vrae uit die woord wat jy persoonlik vir hom kan instuur en daar's ook 'n Handelinge reeks en nog vele meer. Indien jy sou belangstel om op een van hierdie groepe te kom, gaan besoek gerus ons webtuiste en gaan kyk ook, ons het 'n app, die 1 Minuut met Jesus app, en hy is nou beskikbaar op beide Apple en Android platforms en al die skakels, al die links vir hierdie verskeidenheid groepe sal jy daarop vind. Ook ander inligting wat in verband is met 1 Minuut met Jesus. Kind van God, jy moet 'n fantastiese en 'n geseënde aand hê. Vernag vanaand lekker in die skadu en in die teenwoordigheid van ons Allerhoogste. Mag die Here jou seën, mag hy jou behoed en bewaar en mag sy aangesig helder oor jou skyn.